I love you, Lord. Oh, your mercy never fails. All my days I've been handling your word. From the moment that I wake till I lay on my head, I will sing of the goodness of God. Geliefdes, u kan die sitplekke inneem, baie dankie. Vergun my net die geleentheid om namens myself en AGS Kroonstad gemeente Tannie Ansie vir Tannie en die kinders, die familie, vriende, ons innige diepe meegevoel met julle te betuig oor hierdie ontsaglike groot verlies. Ons weet dit is vir julle 'n moeilike tyd. En ek staan hier en ek terwyl ek so met die Here praat, kom dit net in my gees om vanmôre weer eens vir julle te quoteer Psalm 4 vers 4 waar Dawid skryf. Hy sê weet tog dat die Here vir hom 'n gunsgenoot afgesonder het. Die Here hoor as ek hom aanroep. Met dit in gedagte vra ek dat ons net ons oë sluit dan bid ons saam. Vader, dankie dat daar vanmôre toegang is vir een en elkeen hier teenwoordig, dat ons met vrymoedigheid die troon van die lewende, die heilige en almagtige God kan nader, ons hemelse Vader. Here, vanmôre is daar 'n vergadering van gunsgenote wat die versekering uit u woord het dat u hoor wanneer u na hulle roep. U ken die omstandighede, u ken die behoeftes, u beken die begeerte, u ken die verlange en daarom weet ons dat u elkeen se hulp geroep aanhoor en dankie dat u deur die kosbare teenwoordigheid en inwonende Heilige Gees vanmôre elkeen hier teenwoordig vertroos soos net u dit kan doen. Laat u naam geheilig word in alles, Here, wat ons vanmôre hier doen, in elke lied wat gesing word, in elke woord wat gespreek word, in die wyse waarop ons u woord ontvang en ook die verrigtinge by die graf. Ons eer u dat u ons God van nabyheid is. In die gemeente van die Here sê amen en amen. Ons gaan opstaan en dan gaan ons daardie vier liedere soos dit vir in die begrafnisbrief is, die woorde daarmee saam, gaan ons dit saam sing tot eer van die Here wat vanmôre by elkeen van ons is en hier teenwoordig is in hierdie plek van samekoms. Kom ons sing dit hartlik saam
tot eer van sy grote naam. Van tot die naam, ek geef my hart, van die zal te saam. Kom vol my hart, Heere Jesus doen dit nou, zodat my lippe van kan verheer. Dan sing ek, Halleluja, Halleluja, lof en Heere aan die naam. Dan sing ek, Halleluja, Halleluja, lof en Heere aan die naam. Ek geef my stem, een lofsang tot die naam. Geef my hart, van die is al te saam. Kom vol my hart, Heere Jesus doen dit nou, zodat my lippe al u kan verheer. En sing ek, Halleluja, Halleluja, lof Heere aan die naam. Halleluja, Halleluja, lof en Heere aan die naam. Praise his name, for my Jesus is every day the same, both yesterday, for him forevermore. Why is Jesus still on the Lord? Now I lift up my hands and praise his name. For my Jesus is every day the same, both yesterday and today and forevermore. Christ Jesus, our Lord, and evermore. Triomfeer door die dood en sy die Heer. Elke knie sal buig, elke tonde lyk, Christus is die Heer. Hy is Heer, hy is Heer. Triomfeer door die dood en sy die Heer. Dit nie sal my getonde lei, Jesus Christus is die Heer. Hier is my aarde, sal my ontbreek nie, laat my neerleg in groen weivelde, na wat waar is het, leid jy my heen, na wat waar is het, leid jy my heen, laai in die maal hy my heen, laai in die maal hy my heen. Laat my voete op een heen,
diep al uit my uit. Hier is my herde, sal my ontbreek nie, laat my neerleef, voor my velde, na wat is waar is, leid hy my hier, wat is waar is, leid hy my hier, my huid, my dier, haal hy my huid, ewig geroep, my dier, haal hy my huid. Baie dankie geliefdes, u kan die sitplekke inneem. Dit is vir my regtig 'n besondere voorreg dan die aansie dat Tannie en Tannie se kinders my die geleentheid vergun om hierdie diens vir julle waar te neem en daar's 'n versoek gewees en dis die eerste keer wat ek 'n versoek gekry het om uit hierdie gedeelte 'n begrafnisboodskap te bedien en dit was vir my regtig soos altyd 'n verrykende ervaring om 'n boodskap voor te berei vir u vanmôre soos ek dit van die Here ontvang het. En dis 'n baie bekende skrifgedeelte in die woord van die Here waar ons lees uit Jesaja 40 vanaf vers 27 en ons hoor hierso die opskrif sê laat Israel nie moedeloos wees nie. Vanmôre wil ek ook daardie opskrif gebruik om vir u te sê as familie, vriende van Omanus Greef, moenie moedeloos word nie. Ons lees in die woord van die Here wat sê, waarom sê jy dan, o Jakob, en spreek jy, o Israel, my weg is vir die Here verborge en my reg gaan by God verby. Weet jy dit nie? Of het jy nie gehoor nie? 'N ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat, jongmanne struikel selfs, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Ek wil vanmôre as tema vir die boodskap wat ek aan die, met u deel, praat met u oor krag om aan te gaan. Wanneer ons as mens gekonfronteer word met die realiteit van die dood, soos wat die Greef familie in die afgelope tyd, afgelope week daarmee gekonfronteer is, dan voel dit of 'n mens se lewe tot stilstand gebring word. Daar selfs mense wat sal sê, maar die oomblik toe ek van hierdie skokkende tyding verneem het, was ek tot stilstand geruk, of dis of die Here my tot stilstand kom dwing het, toe ek van hierdie tyding verneem het. En die oomblik toe ons verneem het, ek self, en dis maar altyd die geval, wanneer ek van die dood van iemand verneem, of dit 'n geliefde is, of dit 'n lidmaat is, dan besef ek maar net, dit is en bly een van die grootste misteries, waarmee ons as mens op hierdie aarde te doen kry. Die dood. Die ander kant van die muntstuk waarna ons nie so graag kyk nie. Maar in die afgelope paar jaar waardeur Tannie Ansie en die familie kom, het julle die agteruitgang van oom Hannes gesien en nog steeds, soos Johan vanmôre vir my sê, die skokkende realiteit toe hy verneem van sy pa se dood. Die verlies wat ons beleef na die dood van 'n geliefde
is iets wat ons as mens in ons diepste mens wees kom breek. Dit laat ons versla in ons gees. Toe ek gister met Tannie Ansie praat, toe besef ek maar weer eens wat Dawid so bedoel in Psalm 34 vers 19 waar hy sê die Here is naby die wat gebroken is van hart en hy verlos die wat versla is van gees. Daar is niks wat ons as mens op hierdie aarde kan beleef wat so hartverskeurend is soos die dood van 'n geliefde nie. Daar's niks wat ons in ons gees so versla laat soos die dood van 'n geliefde nie. Toe ek gister ook met Tannie Ansie praat en sy sê dit voel maar vir hulle of oom Hannes daar in die kamer is of hy enige oomblik kan instap. Dit spreek van ons as mens wanneer ons beleef dat ons versla is in ons gees. En nou kom Dawid en hy kom sê dat die Here is naby die wat gebroken is van hart. En ek glo dat julle as kinders van die Here dit in hierdie afgelope paar dae so intens beleef dat hierdie nabyheid van die Here is nie 'n nabyheid soos iemand wat langs jou sit vanmôre nie, maar dis 'n innerlike nabyheid wat ons beleef deur die Heilige Gees van die Here wat 'n inwonende gees in ons is. En dit is vir my altyd treffend en ek sê dit by die meeste begrafnisdienste dat die eerste verwysing van Jesus toe hy vir sy disippels bekend gemaak het dat hy van hulle weggaan en hy sê in Johannes 14 ek gaan om vir julle 'n plek te gaan voorberei, is daar 'n droefheid by die disippels gewees. Want hulle kon hulle lewe nie indink sonder Jesus nie. En die eerste verwysing wat Jesus maak na die Heilige Gees is toe hy vir hulle in Johannes 14 vers 16 sê ek sal vir julle 'n ander trooster stuur. En hierdie trooster, die Heilige Gees, is die een wat vir julle kom vertroos in hierdie dag. Is die een wat julle vertroos tot en met hier en van hier af verder met julle sal gaan en julle vertroos in die dae en die weke en selfs die jare wat voorlê wanneer daar 'n herinnering kom en verlange jou hart vol sal die vertrooster, die Heilige Gees kom en vertroos soos net hy kan, want niemand ken die gebrokenheid van jou hart vanmôre soos die Here nie. Hier sit 'n hele klomp mense vanmôre en ons almal se harte is gebreek, maar almal beleef die gebrokenheid op 'n ander manier. Maar die Here kom en hy sê dat hy in staat is in Psalm 147 vers 3 om daardie gebroke harte heel te maak en die wonde te kom verbind met liefde en vertroosting en versorging soos net hy weet. Wat 'n wonderlike vertroosting en versekering is dit nie om vanmôre te weet dat die Here wat ons skepper is, wat ons maker is soos ons dit ook in hierdie gedeelte gelees het, kom en hy kom vat die gebrokenheid van die hart en hy kom maak dit weer heel. Hy stuur nie engele om dit te doen nie. Hy is self betrokke in jou lewe. En wanneer ons kyk na die agtergrond van hierdie gedeelte wat ek vanmôre vir u gelees het, dan is dit duidelik, dis opmerklik dat Juda hulle self bevind het in 'n situasie waar hulle gebroke was. Hulle was maar 'n klein oorblyfsel gewees en voor hulle te baie lang en vermoeiende uitmergelende reis gelê en die oorwinnings wat Assirië, Babylon en Persie oor hulle behaal het, het dit vir hierdie klein oorblyfsel van Juda laat blyk dat die gode van die heidene groter is as hulle God. En dan kom die profeet Jesaja en hy kom herinner die volk Israel. Hy kom herinner hierdie oorblyfsel van Juda aan die grootheid van die Here. En wanneer ons in ons nood is en in ons krisis is, soos wat hierdie familie hierdie belewenis het van die dood van oom Hannes, dan is daar iets wat ek vanmôre wil hê dat as jy verby dit kyk en deur dit kan kyk en die grootheid van God kan aanskou en weet hy is die Here wat by julle is. Hy is die Here wat met julle is. Te midde van hierdie ontsaglike groot verlies waarmee julle as familie
gekonfronteer is. Te midde van die feit dat die skepping God se wysheid en sy krag en sy almag en sy grootheid verkondig, het Israel in steede daarvan om te fokus op God, het hulle net gekyk na hierdie situasie waarin hulle van hulle bevind het, en hulle was van mening dat die Here nie opgetree het soos iemand wat bewus is van dit waardeur hulle gaan nie. Vir hulle het gevoel of die Here totaal afwesig was van dit wat hulle beleef het. Vir hulle het gevoel asof die Here hom nie eers kwel oor hulle probleme nie, het, of die Here nie kennis dra van hulle hartseer en hulle smarte nie. En hulle druk dit uit in die woorde wat ons in vers 27 gelees het: my weg is vir die Here verborge en my reg gaan by God verby. Dit praat van mense wat moedeloos is. Dit praat van mense wat nie hoop vir die toekoms gehad het nie. En in plaas daarvan dat hulle die geopende deur voor hulle sien, sien hulle net hierdie lang vermoeiende pad waarop hulle geforseer is om nou te reis. Hulle het gekla omdat hulle nie krag het vir hierdie reis nie. Hulle het gekla omdat hulle nie weet wat vir hulle voorlê op hierdie reis nie. Vir hulle het dit net gevoel asof die Here van hulle vra om die onmoontlike te doen. Maar die Here het presies geweet waardeur hulle gaan. Die Here het hulle stryd geken, soos wat hy elkeen van julle wat vanmôre hier is, elkeen wat hierdie diens volg op die stream, hy het geweet van julle stryd. Hy het geweet van elkeen wat dalk sit met 'n vrees van wat hou die toekoms vir my in sonder my eggenoot aan die aansjou, wat hou die toekoms vir my in sonder my pa vir wie ek nie meer kan gaan vra vir raad nie. Die Here ken elkeen se onsekerheid. Die Here weet van hoe elkeen gereageer het op hierdie nuus toe ons verneem het van oom Hannes se sterwe, soos die psalmdigter dit ook uitdruk wat hy sê dat sy voetstappe onder hom gewankel het. Die Here weet vanmôre waardeur elkeen gaan, en hy weet vanmôre vir jou wat voel of jy in hierdie vallei van doodskaduwee is en die skadu's oor jou neerdaal en jy weet nie hoe jy hierdeur gaan kom nie, kom sê die Here vanmôre, hy is die God wat by jou is. Hy is die God wat met jou is. Hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hy ken elke een se hartseer. Hy ken elkeen se verlange wat jy alreeds verlang het, nie net van die oomblik toe jy verneem het van oom Hannes se dood nie, maar verlange wat oor 'n tydperk gekom het van dat oom Hannes eintlik al siek geraak het. Die Here ken elkeen se onsekerheid waar jy staan en sê maar ons is onseker oor die lewe vorentoe sonder oom Hannes daarin. En dan kom die Here en soos wat hy vir Israel dit gesê het, so glo ek kon sê hy vanmôre kom bevestig dit deur drie van sy name in hierdie skrifgedeelte waar hy praat van die ewige God, van die Here en van die Skepper. Hierdie God wat in sy almag die ewige God is, is met julle. Hy wat Here is, hy wat jou Skepper is, weet vanmôre wat jy nodig het, en daarom kan jy rus in die vertroostende wete, dit is voldoende. Die Here self kom gee vir julle krag. Die Here kom gee vir elkeen van ons die krag wat ons nodig het om aan te gaan deur sy Heilige Gees wat in ons woon. En soms vra mense, wanneer hulle deur die trauma van dood gaan, dan vra mense, maar hoe gaan ek ooit hierdeur kom? Ek weet nie, voor my lê daar 'n maand, voor my lê daar 'n jaar, voor my lê daar dalk 'n nabye huweliksherdenking, of my verjaardag, of iemand, oom Hannes se verjaardag, of mense sal dink maar Desember maand, en hoe? En ons staar ons blind teen hierdie tydperk, en die Here sê, fokus net op vandag. My genade vir jou is genoeg vir vandag.
Die Here wil hê ons moet hom vertrou om vir ons die krag te gee om aan te gaan na hierdie ontsettende groot verlies. Paulus skryf in Filippense 4 vers 13 die bekende woorde, die woorde wat ons ook sing in die Pinksterkerk. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. En wanneer dit vir julle voel of julle nie krag het vir die ter aarde bestelling nie, kom die woord van die Here vanmôre en sê hy self Jesus Christus gee vir julle die krag. Hy gee vir julle die krag om môre te kan aangaan, maar vir nou gee hy die krag wat nodig is vir hierdie dag. As kinders van die Here word ons aangemoedig om op die Here te vertrou vir die krag wat ons nodig het om aan te gaan. In tye van droefheid, in tye van verlange, wil die Here hê dat ons hom volkome moet vertrou vir sy krag, wat ons in staat stel om ons lewe te kan lewe, die lewe wat hy vir ons bestem het om te lewe. Dit is so, dat wanneer ons as mens op ons eie kragte steun, dan sal ons nooit kan staande bly nie. Maar die krag wat die Here gee, het vir julle gedra tot hier vandag. Die krag van die Here hou julle vandag staande. Die krag van die Here sal julle staande hou elke dag wanneer dit vir julle voel julle het nie krag om aan te gaan nie. En nou sê die woord van die Here vir ons dat ons moet wag op die Here vir sy krag. Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. En daardie wag beteken nie dat ons passief moet wees en agteroor moet sit en niks moet doen. Dis 'n aktiewe wag. Dis om biddend op die Here te wag. Dit is om ons trane voor die Here uit te stort en te sê ek is net 'n mens. Baie keer hoor ons dat daar word gesê juis by geleenthede soos hierdie, ek moet sterk wees vir my vrou of ek moet sterk wees vir my man, ek moet sterk wees vir my kinders. Hierdie is juis 'n geleentheid waar ons vir mekaar kan wys ons is mense. Ons kan huil, ons mag huil. Die Here wil hê ons moet huil. Om te wag op die krag van die Here sê ek plaas my hoop en my vertroue in hom dat hy vir my sal gee wat ek nodig het. In Jesaja 30 vers 15 in die Nuwe Lewende vertaal dan lees ons deur stil te raak en te vertrou sal julle sterk word. Hoor mooi. Deur stil te raak en te vertrou. Die wêreld rondom ons is besig. Mense hardloop van die môre tot die aand. Baie mense hardloop self dwars deur die nag. Hulle het nie tyd om stil te raak nie, maar die Here kom sê vir julle, vir hierdie familie, kom raak stil en vertrou, wag op die Here, sodat julle kan sterk word. Om te wag op die Here, sê dat ek selfs deur my trane, hom sal loof en prys, omdat ek weet, hy is God van my lewe. Hy ken my gebrokenheid, hy ken my hartseer, hy ken my onsekerheid, oor die toekoms. Hy gee die krag sodat elkeen van julle kan aangaan. Ons geleese gedeelte in die Nuwe Lewende Vertaling van vers 31 sê, maar die wat hulle hoop op die Here stel, sal nuwe krag kry. Hulle vlieg hoog soos arende. En die bekende King James Version sê, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Daardie vernuwing van krag impliseer 'n ruiltransaksie waar ons as mens kom en sê Here, ek is kragteloos, ek is moedeloos, ek voel hopeloos. En dis 'n direkte uitvloeisel van my belewenis oor hierdie ontsaglike groot verlies wat ek beleef. Dan sê die Here, gee dit vir my sodat ek in die plek daarvan vir jou kan krag gee. Neem hierdie krag wat ek jou gee, sodat jy kan aangaan met jou lewe. Ek dink dis die boodskap wat Paulus ook vir ons so duidelik kommunikeer in 2 Korintiërs 12 vers 10, waar hy sê, wanneer ek swak is, dan is ek sterk.
Dit staan teenoor mekaar. Dit is, wanneer 'n mens logies oor dit wil redeneer, maak dit geen sin. Maar dis juis wanneer ons as mens op ons swakste is, wat ons op ons sterkste is, want dan word die krag van God in ons volbring. Terwyl ons op ons wag, dan stel hy ons in staat om te sweef bo die krisisse wat ons beleef. Terwyl ons op hom wag, stel hy ons in staat om te hardloop te midde van die groot uitdagings wat vir ons voorlê in die lewe. Terwyl ons op hom wag, stel hy ons in staat om getrou te wandel in die dag tot dag eise van ons lewe. En dit is vir my interessant dat hy sê, dat hulle wandel. Daardie wandel toe ek, terwyl ek voorberei, dink ek so aan die Here Jesus wat op die stormagtige see na sy disippels gekom het en hy het gewandel op die see. Dit beteken net dat hy rustig geloop het op hierdie stormagtige see en die Here kom vanmôre en sê, ongeag die storm wat woed in jou gemoed, kom ek en ek kom wandel na jou toe sodat jy saam met my kan wandel in die tyd wat voorlê, dat jy kan weet ek is by jou, dis ek wat jou die krag gee, dis ek wat jou in staat staan om op te staan, selfs al voel dit vir jou, of jy nie kan aangaan nie. Dan die aansie dit is, so die verlies van 'n lewensmaat, kan 'n mens laat aangaan, omdat 'n mens krag kry. Johan, Hein, Manus, Peer, Rita Marie, julle, en die gades, die kleinkinders, die Here gee ons die krag om aan te gaan, maar daar kom daar, wat het vir jou sal voel, ek kan net nie. En ek wil vanmôre vir julle sê, dit is reg, wanneer julle daar die dag beleef, om maar net asem te haal. Net op die Here te wag. En te weet, terwyl julle op hom wag, sal hy vir julle hierdie krag kom gee, om te kan aangaan. Die Bybel praat in die Nuwe Testament, veral met ons oor die dood, as 'n toestand van slaap. Die wêreld verwys daarna, na dood. Dood klink so finaal, of daar nie hoop is nie, maar vir ons wat kinders van die Here is, is die dood die begin van die ewigheid. Oom Hannes het sy lewe vir die Here geleef. Ek onthou toe ek amper 9 jaar terug in Kroonstad gekom het, was dit vir my opmerklik, dat hy was opsigtelik. Oom Hannes dan die aansie was vir my opsigtelike kinders van die Here. Jy kon sien, hulle straal van die heerlikheid van die Here, want hulle is vol van die Heilige Gees. Hy het sy lewe gelewe tot eer van die Here. En daarom weet ons dat toe dit wat na verwys word as dood, is maar net 'n toestand van slaap wat die Nuwe Testament vir ons beskryf. Die Here Jesus sê vir die mense daarby waar Jairus se dogtertjie dood was. Die dogtertjie is nie dood nie, maar sy slaap. Toe hy met sy disippels praat oor Lazarus, toe sê vir hulle, Lazarus ons vriend slaap. In Handelinge 13 vers 36 lees ons, want Dawid het ontslaap nadat hy sy eie geslag volgens die raad van God gedien het. So lees ons ook van Stefanus toe hulle hom gestenig het, dat hy ontslaap het met die woorde, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vir kinders van die Here is hierdie uitdrukking, het dit 'n soete betekenis eerder. Slaap is tydelik van aard. Dit impliseer dat daar 'n herontwaking is. Die Bybel verwys na dit as slaap. En daarom wil ek vanmôre vir julle kom bemoedig met die wete. Ons weet dit is net 'n slaaptoestand. En daar gaan 'n tyd verloop en niemand van ons weet wanneer nie. Ons weet nie hoe lank nie. Maar daar gaan 'n herontwaking wees. En dan gaan daar 'n herontmoeting wees met oom Hannes en met al ons ander vorige geliefdes wat ons vooruit gegaan het in die Here. Ek wil ter afsluiting, dink ek ook aan die woorde van Dawid, wat gepraat het oor 'n spesifieke leessitplek waaraan sy tafel was. En die dood van 'n geliefde maak dit vir ons bitter in ons huis,
wanneer ons by 'n tafel gaan sit en daardie leessitplek herinner ons aan daardie persoon wat nie meer met ons is nie. Die leessitplek van oom Hannes Greef se sfeer van invloed bring ons almal, vir julle tannie Ansie, vir jou en die kinders en kleinkinders in besonder, dit forceer julle amper om hierdie situasie te sien en na dit te kyk en te sê, hierdie sitplek is nou leeg. Sy stem het vir nou stil geword, maar is vir my so treffend in die begrafnisbrief, hoe julle daar skryf, daar waar hy nou is, daar waarvoor hy het hom voorberei in sy lewe op hierdie aarde, om nou te kan lofsange sing tot eer van God. Hy het 'n impak in elkeen hier se lewe gehad, en ek dink vir Johan, vir jou en vir Manus, Hein, Rita Marie, Peer, julle as kinders wat groot geword het in 'n huis waar die Here gedien word, wat 'n groot voorreg het julle nie gehad nie, en ek weet dit het julle pa, en ek weet op hierdie stadium steeds julle ma se hart verbly dit, om te sien dat julle die Here lief het, en dat julle die Here dien. Maar dit het begin by die voorbeeld van 'n vaderfiguur, van 'n godsman wat priester, profeet en koning van sy huis was, wat ernstig was oor die dinge van die Here, maar ook daai unieke sin vir humor gehad het, soos net hy gehad het. Ek onthou, wanneer hy my daar by die deur gegroet het, dikwels in Kroonstad, sou hy so tong in die kiets iets vir my gesê het. Ek weet, een keer het ek oor my eie woorde gestruikel, en toe sê oom Hannes vir my, moet jou nie bekommer daaroor nie, ek weet presies wat jy wou gesê het. En op daai unieke humoristiese manier het hy vir my laat besef, weet jy wat, ons is almal maar net mense. En so is daar iets in elkeen van julle se lewe, en julle wat naby hom geleef het, soveel rykdom, as ek kyk na hierdie foto's, rykdom van herinneringe, wat vir julle agtergelaat is. En hierdie rykdom van herinneringe bring nou trane mee. Maar met die verloop van tyd, waar julle beleef hoe die Here julle krag gee, waar die Here julle self vertroos deur sy Heilige Gees, sal julle terugkyk ergens in die toekoms van nou af, en niemand kan sê wanneer nie, ons kan nie sê hoe lank die rouproses is nie, want ons almal rou anders, ons almal het ons eie routydperk, maar daar kom 'n tyd waar die Here die trane, dit wat vandag trane bring, in 'n gelag verander. En ek wil net met hierdie een laaste gedagte afsluit. Wanneer dit vir julle voel of julle wil huil, huil. Navorsing wat beskikbaar is, so paar jaar terug het hulle, interessant, hulle het 4 soorte trane geneem. Hulle trane geneem van iemand wat lag, letterlik lag van vreugde. En het hierdie trane gevat van onder 'n mikroskoop gesit, en hulle het die trane van iemand gevat wat beleef wat julle nou beleef, het onder 'n mikroskoop gesit. Hulle trane gevat van iemand wat 'n been gebreek het en fisiese pyn ervaar het, en trane van iemand wat eie geskil het. En hulle het hierdie trane, wat ons maar net sien as trane, onder 'n mikroskoop gesit, en hulle het vasgestel dat die samenstelling, die trane lyk anders onder die mikroskoop. Dit is 'n ander samenstelling. En die ouens wat die navorsing gedoen het, het verder gegaan, en toe kom hulle tot die gevolgtrekking, dat, en hulle bevestig maar net vir ons, dat dit Bybels is om te rou, dis Bybels om te treur, dis Bybels om te huil. Die volk Israel het getreur oor Moses en oor David en oor Samuel, wat hulle leiers was. En so is dit reg wanneer julle treur, want die oomblik wanneer ons huil, skei ons brein, en dit sê die slim ouens wat nou hierdie navorsing gedoen het, skei ons brein sekere stowwe af wat onmiddellik begin met die proses van genesing. En dit was vir my weer 'n bewys dat wanneer God in ons lewe iets kon doen, dan kon doen hy dit van die binnekant af, buite toe. So wanneer jy huil
Moenie dink jy swak nie. Die Here kom gee vir jou juis krag in daardie tyd wanneer jy huil. Ek sluit af met 'n kosbare skrif. Matteus 5 vers 4. Wat sê salig is die wat treur. Salig is die greeffamilie. Salig is die greeffamilie se vriende en kennisse wat van ver af hier is vandag. Salig is julle wat treur, want julle sal vertroos word, sê die woord. Die vertroosting deur die Heilige Gees wat die Here vir elkeen van julle kom gee. Mag die Here vir u seën in die dae, die weke en maande wat voorlê. En mag jy dag vir dag beleef dat selfs wanneer jy voel jy het nie krag nie, dat wanneer jy die vertroosting beleef, daarmee saam beleef, hoe jy kom aandoen met nuwe krag om te kan aangaan en die lewe te geniet ook wat die Here vir jou bestem het, soos oom Hannes sy lewe geniet het. Ek gaan oorgee Johan, ek weet net vir die bedankings gee ek dan net oor vir jou. Nee, excuse. Ek vra verskoning. Ons gaan eers die oorwinningslied sing. Vra verskoning vir daai glip van my kant af. En ek wil vanmôre vir jou vra, hierdie lied het ons al baie gesing in die kerk. Maar ek wil hê jy moet dit vanmôre sing soos oom Hannes Greef dit gesing het. In oorwinning. Sing dit soos 'n oorwinnaar vanmôre, want deur Jesus Christus is ons meer as oorwinnaars. Kom ons staan en dan sing ons hierdie kosbare lied tot eer van ons God se naam. Die allerhoogste wat oor sy koninkryk regeer, hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan, beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. So skuilinghuis of wapen, hy die vyand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. O, van prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, wat ewig staan. Deel nou in ons hoflied, hef jou hande op na boe, laas basyne slaan op dromme, kom dans voor God se boe, kom leef in die oorwinning van sy woord daar in ons boe. Sal ewig staan. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, wat ewig staan. Hy die woord wat ewig staan, sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan, u kan die sitplekke inneem, geliefdes, en dan gee ek oor vir Johan wat vir ons die bedankings gaan behartig, waarna ek vir u die begrafnisbrief aan u sal voorhou. Ons sê graag baie dankie aan pastoor Neil
Du Plessis, baie dankie dat jy bereid was om van Kroonstad af te kom om vir ons die diens vanoggend waar te neem, vir ons by te staan. En baie dankie vir al die bemoedigende woorde. Ons waardeer dit geweldig baie. Baie dankie Pastoor Neil. Dan sê ons baie dankie vir Tannie Erna vir die pragtige samesang, vir die musiek, vir al Tannie se moeite. Ons waardeer dit geweldig. Dan vir Debbie by Andre en Debsie begrafnisdienste. Debbie, ons sê vir jou baie dankie en vir jou personeel baie dankie dat jy 'n laat kennisgewing baie moeite gedoen het om vir ons alles te reël en alles in plek te kry, dat jy pa versorg het en vir al die begrafnisreëlings wat pragtig in plek val. Steven, ons sê vir jou ook baie dankie. Dan vir Dr. Celia Koetser van Kroon Hospitaal en personeel van die hospitaal vir die laaste paar dae se versorging, baie dankie vir julle moeite en ons is baie dankbaar vir alles wat julle vir hom gedoen het in die laaste tydjie wat hy daar was. Dan wil ons graag spesiale dankie sê vanoggend vir Tannie Pamela Breitenbach, een van pa se versorgers. Tannie Pamela, ons sê vir Tannie baie dankie vir die spesiale moeite wat Tannie gedoen het en dat Tannie by hom was terwyl hy in die hospitaal was, heeltyd by hom was, hom versorg het, hom gevoer het tot in sy laaste oomblikke met hom was. En baie dankie vir Tannie se spesiale liefde en pad saam met pa. Ons waardeer dit geweldig baie, mag die Here Tannie ryklik seën. En ons waardeer Tannie baie. Dan ook vir Tannie Germain Botha, sê vir jou baie dankie vir jou versorging en sonder julle sou dit moeilik vir ma gewees het en vir die familie, maar julle het vir dit maklik gemaak en goed vir pa gesorg. En ons is baie dankbaar daarvoor. Dan sê ons ook baie dankie vir Manus, vir Hein, vir Peer en vir pa Herman van Wyk, wat daar op die plaas baie moeite gedoen het, die begrafplaas ingerig het, alles reg gekry het op die plaas, vir al julle moeite, en baie dankie, ek dink dit lyk prachtig daarso. Dan wil ons verder ook net sê, baie dankie vir elkeen wat gehelp het met die verversings en die reëlings hier buiten die saal, almal se oproepe, boodskappe, SMS'e, WhatsApps, alles wat deurgekom het, ons waardeer dit geweldig baie en mag die Here julle ryklik seën daarvoor en ons wil julle regtig graag nooi. Ons gaan van hier af uitplaas toe vir die ter aarde bestelling, maar dan kom ons terug en dan wil ons graag lekker saam met almal kuier. So ons wil vra, moenie huis toe gaan nie, kom terug en kom kuier saam en ons wil dan regtig 'n bietjie met almal gesels. So baie dankie. Dankie Pastoor Neil. Baie dankie, Johan. Ek gaan vra of ons kan opstaan vanmôre wanneer ons hierdie begrafnisbrief gaan lees. Dis vir my, sal vir my 'n teken wees van ons eerbied en respek vir oom Hannes. En kom, ons gaan dan opstaan en dan lees ek dit aan die voor. Daarna gaan ek vra die draers, ek gaan vir ons dan na vore kom, dit is allemaal sy name, Johan Greef, Manus Greef, dan die Ansie Greef, Rita Marie Fourie, Hein Greef en Peer Greef. Ek dink dit is ook iets besonders dat julle as draers optree. Ons lees dan nou hierdie afskeidsbrief van oom Manus. Een mooie herinnering aan wyle Johannes Hermanus Greef, gebore 5 December 1945, oorlede 4 September 2024. Op 'n warm sonskyndag is hy weggeroep na sy ewige huis, waar die lig nooit verduister nie. Hy kan wandel op hemelse plekke en sy stem kan weer die lof en goedheid van God besing. Ons harte is seer, want ons mis hom, maar hy is vrygemaak van sy aardse stryd. Ons dank die Here vir die lang tyd wat ons sy lewe met hom kon deel en sien uit om hom weer aan die ander kant te sien. Ons dink met liefde aan hom, sy gesin, familie en vriende. Johan, ek vra vir julle dan as draers om vir ons na vore te kom. Soos Johan reeds genoem het, gaan ons van hier af vertrek vir die ter aarde bestelling na die plaas en die versoek is dat u, soos u gehoor het, asseblief almal sal terugkom, so 'n bietjie saamkom kuier. Ek dink is
geleenthede soos hierdie waar ons onsself bietjie tot stilstand kan bring en tyd saam met mekaar spandeer. Mag die Here vir u ook versterk vir daar by die graf. Ek gaan by die graf net 'n slotgebed doen voordat ons die verrigtinge daar afhandel. I believe you are able.